Welkom terug. Oppositiepartye het die afgelope 2 dae die kollig in die parlement gesteel. Ilse Marie Leroux doen verslag. Die president se staatsrede is die afgelope 2 dae hier in die parlement gedebatteer en dit was veral die oppositieleier, Moses Maimane, wat met sy indrukwekkende toespraak die aandag getrek het. I'm sure you'd like to preside over a government that in fact gets things done. A government that in fact improves the lives of our people. But you don't. You preside over an ANC government that can't and won't act. Across towns, across cities, across provinces, our state is being looted by your party. That's the ANC. That's what citizens will be voting for. Mr. President, it's very clear. It's them who are in charge, not you. Honorable President, we all know our economy needs a dependable energy supply of electricity if it's going to grow. I'm sure you'd like to unbundle Eskom, but you know, like I do, as you've promised the last 10 years, that your ANC-aligned unions will not allow you to do this. Die president probeer hard om homself los te maak van Zuma en sy rampspoedige tyd in die ampt. Maimane sê egter, mense sal nie gou Ramaphosa se optrede as 'n Zuma-kabinetslid vergeet nie. You didn't arrive on the scene only a year ago. 8 times you had an opportunity to save our country from Mr. Jacob Zuma, and 8 times you voted to protect him. Your record will always reflect 100% behind Zuma, a man you described as a very strong president. You were there, Mr. President. You were ubukhona, unoliteng. You were there as the national debt skyrocketed to almost 3 trillion rand. Ramaphosa is ook deur die DA gewaarsku dat ANC-faksies gevaar vir hom kan inhou. Your critics may sit on these benches here, but your enemies are sitting on the benches behind you. So your message to us, Mr. President, is watch this space. Our message to you, Mr. President, is watch your back. Die EFF-leier, Julius Malema, het tydens sy spreekbeurt gefokus op die feit dat korrupsie onder die ANC-regering gedei het. Hy sê die regerende party het ook te min jong leiers. Hy was egter glad nie so vurig soos gewoonlik nie. Die minister van openbare ondernemings, Pravin Gordhan, het gister sy spreekbeurt gebruik om die nasie in te lig oor die krisis by Eskom. The first point that we need to tell the public, and indeed all honourable members who want to listen and understand the problem, is that Medupi and Kusile were badly designed and badly constructed. For those who are interested, we are addressing these issues. I've met with the board yesterday. I've had various interactions today. And we're beginning to understand where the problems are in some of the very old power stations. But we've also taken new initiatives where the board and myself have agreed that we are going to bring in external power station engineers, have an independent audit done on what is exactly going on, so that we put Eskom back on track. Jacques Julius, 'n DA-lid in die Nasionale Raad van Provinsies, het in vandag se debat nie doekies omgedraai toe hy sy mening van die regerende party gegee het nie. Die ANC-regering, voorsitter, is soos 'n lyskombers wat ons regering omring. Hulle byt ons. Hulle is parasiete wat die laaste bloed uit ons suig. Hulle sê die laaste sent uit ons en ons regering. Suid-Afrika, ek sê vir julle nou vandag, ons moet van hierdie lyskombers ontslaa raak. Ons kan nie aanhou gebyt en droog gesuig word deur hierdie ANC-parasiete wat hier sit nie. Ramaphosa sal om 2 uur môre middag repliek lewer. Ek verwelkom nou vir Prof Anthoni van Nieuwkerk van Wits en weer vir Pieter-Louis Myburgh. Anthoni, ek wil by jou begin. Dit moet bitter pynlik wees vir Ramaphosa om te sien hoe Gordhan daar staan en moet erken dis alles ons skuld wat by Eskom aangaan. Ja, wat 'n turnaround. Wat 'n verandering van die politieke pas. Cyril was in beheer gewees van die staatsrede en hy het lekker gepraat en mense het hom redelik ondersteun. Die agenda probeer bepaal met die direktoraat en daai tipe goed. Ja, en hy het 'n paar belangrike aankondigings gemaak en ons het gedink hy is in beheer. Ons besef nou, 'n paar dae later, en ons gaan oor die volgende paar dae verder besef hoe weerbaar en swak
Cyril Ramaphosa as die president is, waar die swakplekke in sy mondering lê, dit word nou ontbloot. En die grootste ontbloting, heel waarskynlik, is die ding van Eskom, en sy onvermoë om te sê, oor die afgelope soveel jaar het ek aandag aan hierdie ding gegee. Hy het nie in die oppositie wys dit uit. Pieter, ek het gehoor en dan gegiggel het op 'n sardoniese manier toe Gordon gesê het, we're beginning to understand the problems. Baie detail is toch al vir baie jare bekend oor presies die aard van Eskom se probleem. Nee, presies. En ek dink dis wat Myburgh ook baie goed reg gekry het om daai probleme op Ramaphosa ook te reflekteer. Die ding van die bewustheid van die korrupsie wat voor hom geskied het en Zuma en so en dieselfde kan geld vir wat jy weet Pravin Gordhan kwyt geraak het. Suid-Afrikaners, ongeag of hulle nou hulle woede reflekteer of jy weet fokus op die party of op die individue, is jy weet toenemend besig om siek en sat te raak vir hierdie aanhoudende verskonings en hierdie ding van ons begin nou besef en ek dink dis wat Ramaphosa wat Musi baie goed reg gekry het is om ek dink ons het al op hierdie program gepraat oor hoe as daar vandag 'n presidentsverkiesing sou gewees het, miskien 'n jaar gelede sou redelik baie mense vir Ramaphosa dalk gestuur het wat nie noodwendig eng ANC ondersteuners is nie. Die DA is op 'n baie kragtige manier nou besig om Ramaphosa weer terug te sleep in hierdie gemors van 'n party wat die ANC geword het. 'n Gemors wat onontkenbaar word in 'n week sonder elektrisiteit. En Myburgh sê hierdie is nie 'n presidentsverkiesing nie, dit is 'n referendum oor die gehalte van ANC-regering, Anthoni. Ja, jy sien die ding kom nou al van die Sonderkommissie wat kyk na staatskaping, waar dit duidelik word dat daar individue is wat betrokke is, maar dat die party, die regerende party toegelaat het of deelgeneem het. Nie as 'n party nie, individue binne-in. En so die dinge duidelik geword toe moes Myburgh gepraat en hy een van sy sterkste toesprake gelewer. Hy het gemaklik gepraat en hy baie sterk woorde gebruik. Kan jy sien die kameraad so oor die ANC, die regerende party se senior persone gecam. En toe kon jy sien die mense het gesit met sulke ernstige uitdrukkings op hulle gesigte. Hulle het nie gelag nie, hulle het hom nie gespot nie, hulle het ernstig geluister na wat hy te sê gehad het, want inderdaad, dit is Cyril Ramaphosa se grootste probleem. Is die deel reg, Anthoni, as hulle sê Ramaphosa se vyande wat sy projek gaan probeer ondermyn, sit eintlik agter hom, nie oorkant hom nie? Dit is nou die tyd vir al hierdie mense wat hierdie samesweringsteorieë aan mekaar sit en dan briewe na die koerante toe skryf. Dis hulle beste tyd van die jaar hierdie, want mense begin nou dink, hierdie beerdkrag wat Sondagmiddag begin het, kan nie toevallig wees nie. Nou jy kan die ding aan mekaar sit, jy kan die Zuma-faksie bybring, en daar's 'n paar ander goeders wat besig is om te gebeur, en dan is daar 'n koalisie van mense wat Cyril Ramaphosa uit die weg wil ruim. Dalk gaan hulle hom kans gee tot Mei sodat die ANC darm die verkiesing wen. Nou teen 'n mindere stempersentasie as gister of eergister, maar nog steeds die toekoms lyk nie rooskleurig vir die president. Maar ek bedoel maar in sommige gevalle word dit nie eens reg weggesteek nie. Dis asof daar agterbakse gekonkelry in die skaduwees plaasvind. Ons het nou gesien dat Magashule, die party se sekretaris-generaal, Ramaphosa se mede-top 6er in die party, is bereid om in die openbaar te sê dat sou Ramaphosa enige drastiese verandering aan iets soos Eskom maak wat die vakbonde sou grief, dan gaan die party ook agter die vakbonde skaars. Ek bedoel, die messe word redelik openlik geslyp selfs binne in die party. Solank as wat Lutulia is, lyk dit vir my 'n woordvoerder en 'n telefoon het. Gaan hulle Ramaphosa ondermyn. Zizi Kodwa het dit laasweek gedoen met die 5 Europese ambassadeurs. Ja, die storie wat hier rond te doen is dat Cyril Ramaphosa bestuur word deur belangrike mense agter die skerms en dat hy nie deur die ANC beleid verkondig nie. Dis 'n dramatiese ding om te sê. So dis hierdie dark forces wat eintlik nie dark forces, dis besigheidsmense agter die skerms, mense wat belange het in die ekonomie van die land en wat wil hê die ding moet in 'n sekere rigting gestuur word. En die ANC, onthou jy hoe Thabo Mbeki sy pos verloor? He was recalled. Dis 'n dramaties. So as Cyril Ramaphosa die steun van die meerderheid van die ANC en die NEC gaan verloor, dan is daar moeilikheid op hande. Is hy bekommerd, Pieter-Louis, oor die dreigemente wat ons vroeër vanaand in 'n pakkie gehoor het van die vakbondbase wat sê, wat ons gaan hoor, vakbondbase wat sê, hulle gaan die ligte afskakel, moenie die mense in die pakke klere, Ramaphosa en die sakelei van wie Anthoni praat, moet hulle nie vertrou nie, hulle is nie aan jou kant nie, hierdie vakbonde dreig om hulle steun te weerhou van die ANC op die 8de Mei. Moet Ramaphosa daaroor bekommerd wees? Sonder twyfel, maar ek bedoel, dit is een kant van 'n baie moeilike balanseertoertjie. Ja, die ANC is tradisionele party wat
wat nog altyd na die vakbonde geluister het, veral diegene wat met hom geaffilieer is. Behalwe Hulle Bekkie, Hulle word letterlik behalwe dalk in Bekkie. Ek bedoel, maar verkiesingstyd word hulle letterlik ingespan en word deel van die vote gathering masjinerie van die ANC. Hierdie keer is dit 'n ander storie. Hy mag dalk bekommerd wees daaroor, maar hy is ongetwyfeld ook bekommerd oor die absolute gegriefdheid van nou verseker alle Suid-Afrikaners oor hierdie beurtkraggemors waarna ons tans gedompel is. So, nou moet jy begin opweeg, jy weet, wat een van dit gaan potensieel vir jou die meeste skade berokken. Goed, nog skade wees. Ons het min tyd oor. Vandag sê Musiela Kota in die parlement skielik dat 45 jaar gelede het Ramaphosa hom skuldig gemaak in 'n daad van verraad, deur hom van die struggle adel uit te verkoop aan die nasionale party se sekuriteitsdiens. Anthoni, wat maak jy hiervan? Ek het na my asem gesnak toe ek dit hoor. En dis te vroeg om te sê of dit waar of vals is. Dit het 'n paar ure gelede gebeur. Wat 'n dramatiese ding om te sê. Nou moet ek sê, in die konteks van die repliek op die staatsrede gebruik politici allerlei metodes en tegnieke om die aandag op hulle self te vestig. Dis 'n baie dramatiese ding wat hy gesê het. As dit waar is, dan maak dit die las op Cyril se skouers soveel groter. As dit onwaar is, dan is dit die begin van die einde van Lekota. En Cope is maar 'n eenman party. Dis reg. Pieter-Louis, net terug na elektrisiteit, hoe vinnig verwag jy raai maar dat hierdie die ANC skade kan berokken op die 8de Mei? Absoluut. Ek dink stemmers stem na gelang van wat hulle aan eie bas voel op die huidige oomblik. Dit het 'n enorme impak. So dit gaan afhang van hoe diep die jaar in, net voor my, hierdie krisis nog strek. As dit kort voor die verkiesing nog steeds ligte af is en mense kan nie kos gaar kry nie, gaan jy 'n paar persentasiepunte daal van die party sien, ongetwyfeld. Ons sal sien. Dankie. Kyk net verslag in gesprek gaan net hierna voort.